Nou soos tradisie het, het die hele familie saam getrek om die tafel en papa sal 'n storie vertel. So diep uit die verlede, so wat 40 jaar gelede, op 'n sondag namiddag soos hierdie. So na Boxing Day, want dan het ons nuwe persientjies uitgehaal, nuwe skoene, tasse, kiries, rolstoele, balle, tolle. Ja, dit was ons gewees. En papa het so'n story uitgehaal, maar het sy achter die sak en besluit, hierdie story gaan oor een man met die naam van Never Die. Nou, Nebedai was bieke lig van kleer, ons kan nie sê, kan nie dood voor die boere nie, sal sê, nee, hy is al Nebedai. 6'4", hoog in die ligge toren. En hier is die story van o Nebedai. O Nebedai! Nebedai was een mannetjie. Hy was lief om kerk toe te gaan. Altijd, achter mekaar, boek in sy naad gestrik. Ja. En o, sister Dolores het soms so net knap langs hom kom sit in die kerk as soos gewoonte dit het. Baie romanties, ja nie. Nou kyk jy sa, soos al my titi sisi, my oudste boete, mami en papi, amal voor die spiel staan in die rij. Kyk jy, jy moet so 5 o'clock opstaan om die paase skoene te pak. Nou kyk jy, hy parabellum, sy is baie niet vir jare. Jong, al ek my paas al sy haakskoene afloof so na die 5de jaar. Dan het jou sisi en ou broer oor hom en haar broer. Maar anyway, ons is op pad na die naaste kent. En ons allemaal het is iets met geneem. En we staan heel voor in die koor. En dan, dan begin de Loris in te sip met die eerste gesalm vir die dag. En dan gaan we soos die, sing in sy stem.